Eerstens wil ik alle eer aan God geven. Ik denk, was het wel goed geweest. ja. Als jullie dag hier moeilijk geweest, ik denk, is altijd eer om een semifinale te gaan spelen. Ik denk, de semifinale is een van de hardste games. En volgende week moet je focus op de finale. So ja, zo bij een goede gevoel. Gevoel was in alle games krijgen, ja. Ongelukkig moet daar 'n wenner wees en dis nou ongelukkig nie julle vandag nie, maar julle het soveel amazing karakter gewys. Veral in die eerste helfte, 'n fantastiese eerste helfte gehad, nê. Ja, ek dink op tweede helfte was ons klinies genoeg nie. Ek dink ons strafskoptelling 'n bietjie teen ons getel. Ek meen op die einde van die dag om die 1 punt in die tweede helfte te kon aanteken nie, ons met tye goeie momentum gehad. Alle eer aan Garsfontein, hulle het die wedstryd verdien, hulle het goeie rugby gespeel en ons wens hulle alle sterkte toe vir die finaal en na daai beker op Pretoria te kom. Ik denk het is een ongelooflijke voorrecht, het is ons hoogste laaste ene. En om dit vir hom thuis te kan doen, voor al die mense, yes, hier was ongelooflijk baie mense. So vir ons om nog een finaal aan te bieden, is 'n voorrecht. Je weet as ons gaan halftyd ingaan, tweede helfte moet hulle net die punte kry nie en die wind saam met ons, die son saam met ons, sal dit iets heeltemal anders te wees. Wat 'n goeie wedstryd. Albei ewe goed gedoen. Garsfontein was net die beste op die dag. Twee great skole, nee. Twee fantastiese skole. Dit was vir ons 'n voorreg om hierdie week by Garsfontein en Menlo te wees. Hierdie ouens vat hulle sport ernstig op, hulle vat hulle akademies ernstig op. In 'n semi-final werk het ongelukkig so die span wat die minste foute maak wen die game en ons het dit gesien. Garsfontein was net meer klinies. Skopskoen was aan uit die aard van die saak die beste span op die dag gewen. Welkom by episode 5 van Blindside. Brought to you by C-Track, the power to predict. Kom ons gesels bietjie semies. Garsfontein het 'n goeie wedstryd gehad. Menlo aan die een kant in die eerste helfte het ook 'n ongelooflike goeie wedstryd gehad. Goed gedoen om Garsfontein in hulle helfte te hou met 'n windjie wat opgesteek het. Goeie skopwerk gewees. Wat dink julle? Yes, I must tell you, I think it was a great game. Obviously, the best team on the day, Garsfontein, won the game. The first 10 minutes of the first half and the first 10 minutes of the second half costed Menlo. They didn't execute and too many unforced errors. Look, they gave it their best, but I just don't think they were good enough on the day. Ja, definitief. Hulle sê die span wat die minste foute maak en goeie besluitneming toepas is die span wat gaan wen en in hierdie geval was dit Garsfontein. Ja, dis 'n hollerige klise en almal sê dit en mense dink altyd ag, gaan iemand dit nou weer sê, maar dis die waarheid. Die finaal gaan pretty much op dieselfde afloop. As ons kyk na hoe die twee spanne wat in die finaal speel, hulle semifinale hanteer, dit verstaan nie hoekom hulle in die finaal is. Hulle was agter halftyd Garsfontein 29-25 met die wind, ek wil amper sê agter hulle blaaie. En om terug te kom en om te kom wen was mooi BMT. Ek dink dieselfde met Noordheuwel. Noordheuwel het regtig met hulle beste gekom teen Nelpakaar. En weer eens, ek dink op baie kritieke oomblikke was daai fout ratio net te veel aan Noordheuwel se kant. So ek dink is welverdiende finaliste. Hulle het by verre die kanse beter gebruik op die dag. En let's face it, Johnny, that back three of Garsfontein is something special. And the same, on the Helpengard side, they've got a very, very good back of forwards. So it's going to be an interesting final. Yeah, I must tell you, I think one thing that excites me over the course of the 4 weeks that we've been busy with this program, I have no doubt that the gap between top schools and call it out of your top 20, that gap is shrinking. All these schools are doing their utmost to get their rugby back on standard, and we can see it week in and week out. The gap is shrinking. One of these days, in the next couple of years, we're going to see some good schoolboy rugby.
proper battles, correct. Hierdie week het ons die voorreg gehad om met 'n man te gesels wat baie finale in sy lewe al gespeel het en ook baie finale afgerig het. Kom ons gaan hoor bietjie wat hy sê. En hierdie segment is gebring deur Nashua. Ons het vandag die voorreg om met Johan Ackerman te gesels oor finale. Na afloop van die finaal wat vir ons wag tussen Garsfontein en Helpmekaar. Johan, jy het al baie finale in jou lewe gespeel. Hoe berei mens as individu voor vir so 'n finaal? Los die span eenkant, maar as individu, hoe berei mens voor? Ja, goeiemiddag Antoinette en Thys, is lekker om met julle te praat. Ek dink die groot ding van 'n finaal vir my is jy moet probeer dit hanteer, alhoewel dit moeilik is. Jy moet dit probeer hanteer as net nog 'n week. Ek dink almal kan die energie voel en almal kan voel daar's iets aan die bou. Jy hoef nie dit regtig groter te maak as dit is net dit kom natuurlik. So die belangrikste is dan jou roetine. As jy eers met die individu begin, jy moet wat het jy op 'n maandag gedoen, wat het jy op 'n dinsdag gedoen, woensdag. Jy kan nie meer doen nie, maar jy moet ook pas op om nie minder te wil doen nie en dink jy spaar jouself vir Saterdag. So as jy 'n ou is, ek glo altyd, as jy 'n ou is wat nog steeds jou 2-3 gym sessies doen, dan moet jy dit gaan doen. As jy 'n sekere manier oefen op die veld teen 'n sekere intensiteit, dan moet jy dit nog steeds doen. Natuurlik, afrigter moet daarso ook bietjie van 'n afrigtersoogpunt besluit. Jy weet, wat het die ouens nodig van 'n voorbereidingspunt? Gaan ons die oefeninge bietjie korter maak, om die ouens bietjie varser te kry? Maar jy kan nie, jy weet, byvoorbeeld nou iewers skielik op 'n ander manier die lyn staan en alles wil verander nie. Jy weet, 'n sekere van jou aanval wil verander nie. So ek dink eenvoudigheid is maar die belangrikste. En wat het vir jou gewerk deur daai proses? Wat was jou individuele fokuspunte? As jy nou iewers skielik 4 ouens inkry om met jou te kom praat, maar jy het dit nooit voorheen gedoen nie. Nou tap jy energie van die spelers. As jy nou iewers skielik 'n bietjie langer oefen, jy weet, of omdat jy nog iets doen. So dis daai klein goedjies. So dis maar bly in die proses wat jou daai sukses gebring het en bring maar die energie vir die ouens, bring geloof en hoop, weet, in terme van sê vir hulle dit wat ons doen is goed, dis hoekom ons in die finale is, jy weet. So is maar net 'n basiese ek dink amper meer voorbereiding in die kop as op die fisiese kant. Daar's baie goed wat van die veld af gebeur en ek dink dis eintlik waar ek meer wil praat as dit kom by finale. Ek meen, julle het daai famous finaal wat julle verloor het omdat julle ongelukkig 14 man op die veld moes wees. Hoe daai week vir jou in terme van, jy praat van geloof en die tipe van goed, die ouens maar hoop gee en wat vir hulle goed is tot op daai stadium. Hoe belangrik is dit vir jou om daai komponente in te bring dwars deur die jaar eintlik voordat jy by 'n finaal kom? Ja, dis so belangrik, Thys, jou opbou deur die jaar, jy weet, natuurlik almal wil in die finaal speel. So jy moet nou eers daai druk van jou afval en te sê maar kom ons hanteer eers ronde 1 en ronde 2 en dan word elke week sien jy nou ietsie wat nie goed gegaan het nie en dan maak jy dit reg en dan bou jy op die goeie goed en as jy nou weet as alles nou perfek uitwerk dan kry jy nou daai geleentheid om in daai finaal te speel en dan dink ek wat ek bedoel met geloof is dan met die ouens by daai tyd glo jou plan is reg. Ja. Wat bied daai oppositie aan? Is daar 'n spesifieke weakness wat jy wil aanval? Dan kan jy miskien ietsie rondom dit werk, maar dis nie 'n groot verandering nie. Dis spesifiek net vir daai. Dis iets wat in elk geval in jou mondering is. Jy sit net 'n bietjie fokus op dit. En ek gaan nou 'n voorbeeld noem as kom ons sê jy gaan bietjie meer rigting verander. Jy het die hele jaar dit gedoen, maar nou sit jy net 'n bietjie 'n groter fokus op dit. En dan is dit daai balans tussen vars, min of bly ons nog steeds op 'n Dinsdag skram, bly ons nog steeds op 'n Dinsdag bietjie kontak te hê. Dit gaan verskil van jou beserings, van hoe jou spelers na die semifinaal voel. Daai goedjies en is bietjie baie keer onvoorspelbaar, maar ek dink die groot ding is jy moet energie van die coaching kant af, jy weet die ouens net energie bring en dan moet jy vir hulle oortuig dat dit net nog 'n wedstryd is. En daai is die moeilike deel, want jy weet as die skare gaan weer al klaar energie bring, die opbou na die finaal, die beker, al daai druk, maar
wat gaan gebeur is en ek weet ongelukkig beheer jy nie wat op die veld gebeur nie. Daar kan omstrede beslissing wees, daar kan 'n geel kaart, 'n rooi kaart wees. Jy weet al daai goed wat in oogwinke gebeur. As jy kyk na World Cups, hoeveel van hulle is in die laaste minuut met 'n strafskop of 'n skepskop gewen. Jy kan voorberei soveel as jy wil, maar op die dag moet daai spelers nog daai besluite maak. Maar ek dink van die veld af kan jy hulle probeer kalm hou en net daai geestelike voorbereiding amper meer die wedstryd visualiseer dan noodwendig langer op die veld te wil oefen. Ja. Want ek moet ekskuus 2007 was ek self betrokke met daai finaal van die Sharks teen die Bulle toe Brian daar in die laat 82ste minuut of wat ook al gedruk het en weer eens, jy weet, 'n minuut voor dit het ons 'n strafskop gehad om die wenpunte en ons het nie. So finale is klein oomblikke en baie keer dis kom ek sê, dit gaan jou van die veld af kan jy dit so eenvoudig hou as moontlik. Roan is 'n oud garsie. Sonder as jy nou objektief kan wees, wat dink jy gaan die naweek gebeur tussen help mekaar? Ja, ek was bevoorreg om nou Saterdag te gaan kyk tussen Menlo en Garsfontein en die kwaliteit van die wedstryd was eerstens krediet aan al twee spanne. Menlo het regtig baie goeie eerste helfte gehad, maar mens het altyd die gevoel gehad Garsfontein se ervaring deur hulle al in baie finale was. Hulle span gaan kalm bly en hulle het, jy weet. En ek dink dit is die groot ding hierdie naweek, jy weet. Garsfontein het laas jaar in die finaal gespeel en ek dink Waterkloof was die gunsteling, maar hulle het weer eens, ten spyte dat mens weet hoe goed is Garsfontein, het Garsfontein op die dag en ek dink dit is maar die uitdaging vir hierdie naweek. Ek dink Garsies het die coaching ervaring, hulle die spelers wat gewoond is aan daai druk en daai ervaring en dan jy weet maar Chart is 'n uitgeslaapte coach, jy weet hy ken Garsfontein goed, hy was by Garsfontein, so ek dink dit gaan 'n opwindende wedstryd wees. Ja, dit kan enige kant toe gaan. Ja, en baie dankie. Dis vir ons lekker om jou insig te kry op finale en ons sê vir die twee spanne sterkte. Obviously is dit in die Bulle se guns is Garsies goed doen, maar daar's 'n paar mooi seuns wat deurkom. Maar baie dankie vir hierdie insig. Baie dankie. Dankie Ted. Thys, Johan is 'n ongelooflike man met ongelooflike karakter en hy praat pertinent oor die woord belief in terme van finale. Wat het jy gevat van sy gesprek? Yeah, look, he's very experienced both on the playing side and coaching side. I think he's closer to the coaching side now, having coached for quite a couple of years with great successes. That belief is pretty much the only thing that can be instilled in a week like this. Both these teams have done in their prep what they've been doing for the past 23, 24 weeks. So for them to now change something on that would be silly. You might focus on some weakness of the opposition in something that you're already doing in your system. You won't go out of your system to do that, but you'll address that in your defense or in your attack. You'll address certain elements that might be a weakness on the opponent's side. But what I loved about what he said was that belief, because that is something that you should do throughout the season, fair enough, but they are at such a peak, both these sides, that belief must be instilled. And secondly, I think in a week like this, they must truly believe that they deserved to be in the final. And they've got one more week of this to actually lift the cup, which is, in my opinion, just awesome. En jy, Johnny? Ja, ek dink wat hierdie finaal baie moeilik gaan maak is, jy weet, as jy na albei skole gaan luister en jy gaan luister na Johan Ackerman. Ek meen, kom ons wees eerlik, toe Johan Ackerman by Leeuws was, het hy nie noodwendig die beste spanne gehad nie, maar hy het die beste karakter gekweek. Jy weet, daai karakter het manne moet geverg en die ouens het op die veld vir mekaar gespeel. As ek na Garsfontein luister, en soos ons nou na help mekaar geluister het, dan kom dit weer deur. Die karakter, die speler van die veld af kom die hele tyd deur en dit is wat dit interessant maak in 'n finaal soos hierdie. Is nie noodwendig net alles talent nie. Jy weet, Ackerman het dit vir ons bewys. So ek dink op die einde van die dag is dit juis waar hierdie beautiful sport gaan nie. Is oor die karakters van hierdie spelers as individue en dan as die karakter as 'n span. So Johan vat dit 100% raak. Jy weet, ek sê altyd 'n ou kan nie uitkoms op die dag bepaal rondom talent nie, ons almal het afdaag. Jy weet, maar die karakter is jou manne moet in jou veg gees en hoe staan jy op as jy 'n bal
genok het of misgeskop het. En ek dink daai karakter het help mekaar en Garsfontein geïnstil in hulle spelers. Vir 'n reuse finaal, Johan Ackerman het 100% raak gevat. Hierdie week het ons bietjie by Help Mekaar gaan kuier. Ons het 'n paar interessante gesprekke gehad met die direkteure, afrigters en spelers. En hierdie segment is vir julle gebring deur MediHelp. We celebrate great achievements by extraordinary South Africans so that we can inspire our youth, and then we want to empower them to reach their full potential. We are here to celebrate history. He who has a big enough why can bear with any help. They will leave behind a legacy. We will never stop creating hope for our future generation. Ons het vandag die groot voorreg om vir Chart en Arya by ons te hê van Help Mekaar. Ek wil sommer met jou begin, Chart. Jy het in 2025 aangesluit by Help Mekaar. Wat is jou rol in die rugbyprogram hierso? Ja, ek is bevoorreg om deel te kan wees van so 'n amazing span en amazing skool van 2025 af. My rol hierso is ek's deel van die coaching staf by die eerste span. Ek is hoofsaaklik verantwoordelik vir die attack of die aanval soos mens Afrikaans moet gebruik. Ja, en help maar met die kicking game. Ekskuus maar die Engels en ja, daar waar kan lewer ek maar 'n bydrae. Is lekker om deel te wees van 'n coaching staf onder RW. En ja, ek geniet die rugby. Dit is vir my baie lekker. Sure. Arrie, jy het 'n lekker groeiseisoen gehad, wil ek noem. Hy het met 'n paar moeilikes begin ook. Jy het nie die ligte kanonne eerste gehad nie, maar jy het 'n baie mooi groei gewys en jy piek op 'n great tyd. Hoe voel jy oor hierdie seisoen? Ja, soos reflect is ons dankbaar. En soos jy sê, ons het 'n opwaartse kurwe begin toon. Help Mekaar is baie uniek. Ons het nie noodwendig altyd pre-seasons nie. Ons begin letterlik baie keer 'n week of 2 voor ons eerste game. So ons is bewus van ons gaan daai piek eers later kry. Ek dink in die ideale wêreld sal ons dit bietjie vroeër wil hê. Dit lyk nie altyd goed as daai verlore kom nie en die oë is daar, die druk is daar, maar saam met dit ook die coaching staf, het vat baie keer so 'n week of 2 mekaar te vind en ek dink ons mekaar gevind. Toe Chart deel raak, was al bietjie onsekerheid en eventueel toe hy daai identity kry op die attack. Toe begin goed vir ons klik. So daar's maar 'n paar komponente wat 'n rol gespeel het. Maar ja, ons is dankbaar vir die feit dat ons bietjie kan opwaartse kurwe gekry het en die wenne begin inwerk het. So ja, baie dankbaar en ons hoop en vertrou dit kan die naweek ook afkom. Julle kombinasies is goed. Julle het 'n paar absolute sterre volgens my in hierdie span. Maar julle kry dit goed reg om daai sterre die ander manne ook so sterre te laat lyk. Ek moet eerlik sê julle span is verskriklik mooi gebalanseerd. En jy kon dit veral in die laaste wedstryd sien waar eintlik elke ou 'n hengse rol gespeel het as jy deur die hele wedstryd kyk. Julle weet Garsfontein het die pak wat julle match en agter is dit maar 'n bietjie van 'n challenge, wil ek sê, alhoewel julle net sulke goeie agterspelers het. Maar hoe hou julle daai back three in toom? Ja, dit Unreal wat primary voice is op ons defense. Hy is eintlik die beste tot dit kan praat, maar dit gaan maar oor stelsel. Ons is bewus van hulle sterkpunte, maar ons het 'n stelsel wat ons nou al oefen vir die laaste paar maande en nou meer as ooit is dit belangrik vir ons team om in te koop tot dit en die ding te back. Het gaan oor trust, is 'n fundamental vir ons gewees. So ja, trust the system, back the system. Trust jou in jou insight. So ons gaan maar rely op dit. Ja, so ons is bewus van hulle spoed, maar die system werk. Die system kan dit stop en ja, Saterdag gaan dit nou getoets word. Daar's niemand wat Garsfontein seker beter ken as jy in die Chart. Jy het baie tyd daar spandeer, tyd by Monna spandeer. Jy's 'n ou hand as dit kom by junior ontwikkeling en die ontwikkeling van spelers op skole vlak. Garsfontein is 'n unieke plek om op rugby te speel. Hoe hou julle die ouetjies gefokus, kalm? Hoe hanteer julle finaal? Ja, Thys is Garsfontein is maar my
ek was daar op skool gewees en so 'n lang dag afgerig. Baie goeie tyd daar gehad, amazing mense daar by die skool, nog steeds by die skool. Hoe hanteer ons dit? Hoe maak ons reg af voor? Dit gaan in jou prep in. Ek dink as jou preparation reg is, ek dink dis waar ons lekker saamwerk as 'n coachingspan. Die seuns sal ook getuig van, ons doen ons huiswerk, die seuns weet wat om te verwag, wat kom. En ek seker van Garsfontein ook, dis maar deel van skole rugby deesdae. So die ou wat se preparation die beste is en ek praat altyd van, jy weet, daar's altyd sulke key moments in 'n game. En die ou die key moment domineer. Seker so tussen 7 en 10 in 'n wedstryd. Waar momentum swaai of jy dalk bietjie ou van jou doellyn afhou, sulke goedjies. As jy daai momente kan domineer, dan staan jy baie goeie kans om die wedstryd te wen. En ja, in finals en so aan, as mens kyk na wêreldbekers en dan is altyd 'n tikkie geluk by betrokke. Ja, dis maar ongelukkig deel van rugby, en net skole rugby. So ja, dis exciting times. Exciting as dit vir jou werk en nie so exciting as dit nie vir jou werk nie. Maar ja, dis lekker. Ons sien uit na hierdie enetjie. Ons het al so gepraat, julle het al teen Garsfontein gespeel vroeër in die seisoen. Wat maak hierdie finaal vir julle bietjie anders? Sure. Elke finaal is, soos jy sê, is anders. Ek dink waar ons vanaf gekom het, het nou daarna verwys waar ons in die begin bietjie, daar was 'n paar struikelblokke gewees, ons nie regtig momentum van die begin af gehad nie. Ek is excited om te sien wat is die eindresultaat van ons coachinggroep wat bymekaar gekom het, die amazing spelers wat ons het, wat ook baie ontwikkel het hierdie jaar. Ek wil sien, werk dit en ja, as ons die beker kan huis toe bring, sal dit 'n cherry op die koek wees van 'n wonderlike seisoen. Benader julle hierdie wedstryd bietjie anderste omrede julle al vroeër in die seisoen teen Garsfontein gespeel het? Ja, ons leer uit ons foute uit. Ons obviously kyk mens weer na so 'n wedstryd en jy sien watter spelers het gespeel, wie het nie gespeel nie. Wat se foute het ons gemaak? Ja, ons en glo ook daarin en ek dink al ons coaches ons hanteer alles maar dieselfde. Daar's niks special hierdie week nie. Trust the system, soos hy gesê het, op attack, op die alles wat ons doen, van die veld ook af. So ja, dis 'n gewone week vir ons, maar ek het vir die seuns ook gesê, dis altyd exciting om deel te wees van 'n finaal, en veral jou finals week. Want is niks daarna nie, so jy werk vir die laaste game van die seisoen, en jy kan closure kry aan die einde van die seisoen, val vir jou matriekseuns, dis vir hulle lekker. Dis hulle laaste een en hulle kan all out gaan. So ja, ons is baie opgewonde oor Saterdag. Net om te add op dit ook ons is bewus van daar's butterflies en ons wil nie die butterflies kill nie. Maar ons wil niks doen om dit meer te maak nie. So ons probeer so ver ons kan om te stiek by wat ons gedoen het nog die hele jaar in terme van preparation. Ons het maar hierdie hele theme gehad, non-emotional. Ek het 'n artikel gelees van Eddie Jones, waar hy gesê die beste spanne in die wêreld is non-emotional teams, die Bokke, Ierland, All Blacks. So ons het maar 'n weergawe van dit probeer implementeer. So die game is klaar special, almal weet dit, almal is bewus daarvan. So ons probeer regtig nie onnodig 'n groter ding daarvan maak nie. So die prep is vir ons crucial. En daar probeer ons so normaal as moontlik net voortgaan. Doen wat julle elke week doen. Doen wat ons elke week doen. Jy weet, stupid goed soos 'n fitness component. Jy weet, dit maak nie noodwendig sin om nou fitness te doen nie, maar die ouetjies is so gewoond aan 'n 5 minute blok van high intensity, dat ons try daarby bly. So ja, dit is, ons try regtig maar bly by wat ons gedoen het. George, jy het sopas aangestel as direkteur van rugby ook nou, en baie geluk daarvoor. Die volhoubaarheid vir wat jy hierdie jaar bereik het by die eerste span, ek sien julle onder 14s is in die finaal ook, hoe belyn jy dinge, ek weet jy so baie gefokuste mans wat kom by recruitment, hoe lyk julle volhoubaarheid vir die volgende paar seisoene? Ja, ek is baie opgewonde vir my nuwe rol en baie dankbaar vir my nuwe rol. Maar ja, dit val nou op my skouers en die res van die afrigtingskorps om help mekaar se rugby na die volgende vlak toe te vat. Ons is baie kompeterend en dit was ook vir my maklik toe ek besluit gemaak om hiernatoe te kom, dat Helpies is 'n great brand en dis wonderlike kinders, wonderlike ouers wat regtig ondersteunend is, en dan werk ek met afrigters wat ongelooflik bekwaamd is, vir altyd van rugby IQ.
yes, ek werk regtig so met baie goeie afrigters wat 'n ou se werk makliker maak. So almal hierbo word jy maar gemeet aan wat daar onder in die Kaap aangaan. En dit is maar 'n doelwit wat ons het, is om ons program op so 'n vlak te kry dat ons regtig kan kompeteer met die groot kanonne daar so onder in die Kaap. So ja, dit is 'n work in progress. Maar al wat ek kan sê is ja, we sê in Engels check the space. Ons is besig met planne en ek is regtig opgewonde oor die paadjie vorentoe en die mense saam met wie ek die pad vorentoe gaan stap. Ek dink is 'n regtig 'n great omgewing, environment om in te wees, veral 'n rugby environment om in te wees. So ja, dit is exciting times vir ons hier so by Helpies. Wel ek wil vir jou sê starte met daai rol. Ek dink jy kon 'n meer bekwame ou gekies het vir daai rol, nie? En die feit dat jy al 'n jaar hier is, help ook met dit wat jy wil bereik. Ek sê of kamera net nou vir iemand, help mekaar is eintlik maar die Garsfontein as jy wil van die Joburg kant. Baie selfe benaderings gehad op 'n stadium die skool van klein na baie groot gevat, baie goeie doelwitte daar gestel. Ek dink die hoof wat nou weg is, het fenominale werk hier gedoen. Die skool is hier om sy styk in die grond te slaan en daarvoor wil ek vir jou sê baie sterkte vir die afrigters ook en die ouens wat saam met jou werk. Ek dink jy is reg, ons kan gerus hierdie spasie dophou. Baie dankie vir julle tyd, Arrie. Baie dankie, Chart. Sterkte vir die naweek. Dit gaan 'n lekker interessante een wees en ons kan nie wag om julle te sien speel. Gustaf, Storm, baie welkom by ons op die Blindside atelier. Dit is vir ons lekker om hier by julle te kom kuier, hier in julle roemryke en pragtige skool. Ons gaan vandag sommer net lekker gesels oor eerstens wat 'n semifinal was en dan sal ons oorgaan na die finaal toe. Ek wil gou praat oor die semifinal. Noordheuwel was of is 'n goeie span. Hulle het duidelik gekom om te wen op die dag en dit was 'n nabyt enetjie. So hoe was daai laaste 10 minute op die veld? Gustaf? Ek was nie regtig die laaste 10 minute op die veld gewees nie, maar ek kon regtig gesien het die ouens wat daar was, het regtig hulle hard uitgespeel. Hulle het seker gemaak hulle gaan die game vir ons huis toe bring en ja, ek kon regtig sien hulle het hulle harte daarin gehad. Daai, jy's die kaptein. Wat sê jy vir die ouens wat hier die einde wat dit so nalbyt is? Wat sê jy vir die manne? Kyk oom, ons het hard gewerk daarvoor om en dit is jy kan nie vir 'n span iets sê nie. Jy probeer almal net kalm hou, gefokus hou op die goal wat ons vir onsself gestel het en op die ou einde van die dag het ons goal bereik. Ons het die game deurgetrek, ons het gewen en ons is nou op pad finaal toe en ons sien uit daarvoor. Dit gaan 'n tawwe game wees en ek is net bly met die week se preparations wat ons ingesit het, die werk wat ons gedoen het was net daar gewees en ons kon doen wat ons wou doen. Kon hom deurraak. Storm, daai wind het vir julle gepla. Ja, jy's veral daar in die tweede helfte, dit was rof geweest. Ja, dis hulle teen hom. Ja, en Noordheuwel het dit veral goed gebruik. Ek dink hulle het dit beter as ons gebruik daar in die tweede helfte wat dit dalk bietjie onnodig moeilik gemaak het, maar ja, ek is bly ons kon hom daarom deurgetrek het. By Garsfontein waar die wind ook. Ons was daar. Hy wou anders. Maar ek is seker daarvan Chart ken daai veld seker beter as enige een van ons. Ja, hy het ons gister elke detail vertel van die veld. So hy gaan vir julle mooi vertel. Ons sal weer daarop voor die tyd. Julle het al teen Garsfontein gespeel hierdie jaar. So en daai wedstryd het nie noodwendig gegaan soos wat julle wil nie. So hoe voel julle oor dit wat kom die naweek? Ons begin by jou, Taai. Kyk oom, ek sal ons nie vat op baie game nie. Dit was vroeg in die seisoen. Ons het nie 'n goeie begin gehad in ons seisoen nie. Ons het 'n shaky start gehad. Maar ons het opgetel. Ons het op opwaartse kurwe gehad deur die loop van die jaar deur ons seisoen. So ek sal ons nie vat op die vorige game wat ons gespeel het in Garsfontein nie, maar ek dink ook hierdie mense moet ons afskryf hierdie naweek. Ek dink hulle moet in ons hoekeen wees en hulle moet ons ondersteun. Al is ons die underdogs. Ons gaan die mense verkeerd bewys. Ons hoop maar so. Ja, Garsfontein het ook gister toe ons met hulle praat probeer om die underdog tag te vat. So ons glo nie regtig een van julle twee nie. Ek dink julle is nogal ewe well matched, ek moet eerlik sê. Die Garsfontein tuiswedstryd, dit is 'n bietjie meer van 'n uitdaging veral in 'n finaal, maar
ek wil met julle saamstem, julle opwaartse kurwe, ek dink julle piek op die regte tyd. Gustaf, hoe voel julle oor dit? Ja, nee, definitief. Ek dink ook die werk wat ons ingesit het deur die seisoen is nou besig om af te betaal. Dit is nou besig om 'n punt te bereik waar ons kan sê ons is goed voorberei en reg voorberei vir elke game wat ons speel. Ja, dit is soos ook gesê, ons piek nou op die regte tyd. Ons is nou besig om die beste van ons seisoen te maak. Sê vir my, julle het heelwat spelers by die Leeu's gehad. Daai jouself, die Lawrence Boeties, weet ek, een van die twee, as ek kan nie dink, al twee was daar, so hier so. De Lange speel fenomenale rugby op die oomblik. Julle pak is seker die pak wat Garsfontein die beste match, in terme van hoeheid, aggressiwiteit ensovoorts. So as ek dit reg het, is dit by die backs waar die verskil moet kom. So Storm, hoe voel julle oor daai challenge? Nee, ek dink ons is reg vir dit. Ons weet obviously wat hulle het, soos daar met die agterste drie wat lekker met die bal kan hardloop. So ja, dis geen geheim dat hulle gevaarlik is, maar ja, soos ons moet net ook ons physicality bring en dan moet ons ook net hulle gaan match daar en ons moet ook hulle swakpunte nou identifiseer en hulle dalk daar op target en nie net soos bewus wees van hulle sterkpunte nie en terugstaan nie. So ek dink regtig ons kan hulle vat daar met die agterste drie. Sê vir my, hoeveel graad Els is in die span by julle? Dink dit is amper oor die 10 graad al so. Ja, so wat ek verstaan is julle is 'n handjievol wat klaar maak hierdie jaar. Die res is nog volgende jaar hier. Hoe werk julle met, want ek meen baie ander skole gebruik ek of noem 'n graad 11 eintlik nog 'n junior. Alhoewel jy 'n senior is want as jy graad 11 speel in 'n senior setup. Hoe kombineer julle graad 11s en graad 12s? Is dit maar sien julle mekaar as juniors, seniors of is dit ons is almal hier saam, ons doen die ding saam? Kyk oom, oor die jare was dit maar senior, junior. Jy kan nie voor 'n senior by die deur instap nie. Jy kan nie dit doen voor 'n senior nie, maar ons het hierdie jaar besluit ons gaan dit nie meer doen nie. Ons seniors en juniors almal as dieselfde, dat hulle ook 'n sê in die span kan hê, dat hulle nie net teruggetrokke is nie, want ons hou van hulle input in die stelsel wat ons by ons span het en dit is goed dat ons hulle betrokke maak, want volgende jaar gaan hulle nie dieselfde doen met die graad 11s nie. Hulle gaan dieselfde doen met die graad 11s wat inkom om hulle deel te laat voel van die span. Ek kan nie vir jou sê hoe belangrik ek is impressed met julle want ek dink is een van die min skole wat dit doen. Jy weet jy sien dit in die Kaap by jou topskole, hulle sien die ouetjies as seniors en daar's nie hiërargie binne in die span nie en wederwysige respek al die kante toe want as julle daar op die veld is, verwag julle tog dat die graad 11 net so goed moet wees soos wat jy is. Jy kan nie meer so junior hanteer die hele week en dan verwag jy met vir jou perform naweek en so ek hou baie van wat julle sê in daai opsig. So julle graad 12s maak klaar en dis waarskynlik die hele laaste wedstryd in 'n help mekaar try. En die was afrigters in die skool, as ek reg verstaan, is die hele span van graad 8 af in die skool. So julle is deur 'n klomp hande hierso. Wat wil julle graag vir daai afrigters sê? Gaan jy maar begin, Gusie. Ek dink die afrigters wat ons gehad het, ons was baie bevoorreg om van die bestes in die skool te hê. Die ouens wat ons gevat het is regtig mense wat die game ken. Ek dink ons is baie bevoorreg. Ons is baie gelukkig om daai ouens te kon gehad het. En ja, vir hulle wat ons gevorm het, ons kan nie beskryf hoe dankbaar ons is daarvoor nie. Ja, en ek dink dit is moeilik vir 'n coach om graad 8 te vat, want dit is oral van verskillende skole, so jy kan nie dadelik dan begin met jou gameplan of wat ook al nie, maar ek dink ons coaches het van die begin af soos in regtig net ons gevorm tot wie ons nou is en hulle het ons deur die jare gedra, so ja, ek dink hulle het regtig hulle taak goed gedoen. Kyk om aan te sluit daarso, een coach wat besonder naby my hart is meneer Anriel, is nou ons forward coach hierso by die eerste span. Hy het ons gevat van graad 8 af tot en met onder 16 toe, ons almal nou weer opsplit, oop spanne toe en toe uiteindelik is hy nou weer by ons hierdie jaar. Maar kyk, die invloed wat hy op mense lewe het, nie net in die rugby wêreld nie, maar in 'n persoonlike aspek ook is
iets waarvoor ek altyd sal dankbaar wees en ek glo almal anders in die span ook sal dankbaar wees. En ek is nou nie die soetste ouetjie in die skool nie, om te dank aan hom het hy my deur dinge getrek wat ek nie gedink het ek sal deurkom nie, en ek kan net vir hom dankie sê dat hy daar was in tye van nood, en ja, dit is... Ek moet sê, ek kan sien in die manier hoe jy speel, dat jy nie soetste ou in die skool is nie, en dit is ook reg so, want jy het daai aggressiwiteit en ander X-factor nodig op rugbyveld, wat nie noodwendig agter 'n skoolbank dieselfde werk nie, maar so ek wel dan dat jy 'n goeie afrigter gehad het om jou hier binne te help. Julle ouers het 'n baie belangrike rol gespeel in hierdie loopbaan op hoërskool. Wat was vir julle, as julle vir hulle 'n boodskap kan gee, boonop dit wat julle Saterdag op die veld wil doen en wys, wat sal dit wees? Kom ons begin sommer by jou. Ek sal net vir my ouers dankie sê hom. Dankie dat hulle opofferings maak vir my. Dankie dat hulle laat aande vroeë oggende my skool toe bring om te kom oefen, en ek wil net vir hulle dankie sê dat hulle altyd daar is vir my, en na 'n verloor op 'n Saterdag, dat hulle nie druk op my plaas of aanhou vir my vra hoekom het dit gebeur nie. Ek wil net vir hulle dankie sê dat hulle altyd daar is vir my. Ja, en ek kan ook aansluit by daai, soos ek bly net daar in die Wesrand, en om elke middag daar so in en uit te ry, veral in vakansietye, dit vat baie van mense tyd, veral as die traffic net daar is, soos dit is 2-3 ure uit mense dag uit, so ja, ek wil net regtig dankie sê vir hulle, en ek dink nie my ouers het al een wedstryd van my gemis nie, of hulle nou soos op die foon kyk of daar is vir my, ja, ek dink ek kan net baie dankbaar wees vir wat hulle al gedoen het reg deur die jare. Ja, nee, ek dink dit is definitief soos wat hulle gesê het, dit is baie opoffering, dis baie tyd en effort wat hulle ingesit het om ons ook, om seker te maak ons is fisies en emosioneel en psigies reg om Saterdag die game te kan speel. Die coaches is obviously verantwoordelik om ons reg te kry, maar ek dink ons ouers speel net so 'n groot rol om ons mentally voor te berei daarvoor, en vir ons ook mentally reg te kry om te sê, hoor jy, maak nie saak wat op 'n Saterdag gebeur nie, ons is nog steeds daar vir jou, en ek dink ons is almal verskriklik dankbaar daarvoor. Sê gou vir my, julle het heelwat manne wat klaar geteken het by Unis, en well done vir dit ook. Ek dink van die matrieks, is daar enige een van hulle wat nog nie 'n kontrak het nie, of wat nog nie Varsity Cup gaan speel nie. Ek meen, as ek net matrieks praat, ek dink De Lange het geteken, daar jy het geteken, Storm, was... Nee, ek gaan maar net gaan swat en dalk daar 'n bietjie rugby speel. Maar waar gaan jy swat? By Potchefstroom. Okay, well. Ja. Dis onmoontlik om nie in Potchefstroom rugby te speel nie. Ja, en jouself, gaan. Ek is self nog nie eintlik seker nie. Ons wag maar vir eindeksamenpunte en goed soos dit. Om te help kies waarin ek gaan. Maar ja, ek het al 'n bietjie met Wits gepraat om by hulle rugby te speel. Ja, en dan sal ek seker maar iewers waar ek gaan, ten minste net koshuis rugby of iets speel. En dis al hoekom ek vra, want julle het al hierdie amazing ondervinding gehad hierso, amazing coaches gehad wat julle ontwikkel het. Dit sal 'n hartseer saak wees as julle moet ophou rugby speel na hierdie. Maak nie saak wat by Unie of by universiteit of waar ook al in 'n koshuis, ek twyfel of net koshuis sal wees, Gustav. Maar baie sterkte vir dit wat na skool ook kom. Rugby is nie alles nie, maar dit is alles. So baie sterkte, ek hoop julle het 'n great toekoms en baie sterkte vir Saterdag. Dis 'n groot toets. Julle het die eerste een geslaag met die semis en ons dink ons gaan 'n fantastiese wedstryd sien. Baie sterkte man. Nee, baie dankie. Baie dankie. Thys, Chart se ondervinding speel 'n ongelooflike groot rol in help mekaar, of nie? Ja, hy doen. Die wonderlike ding van Chart en sy history is, hy was by Garsfontein vir 'n geruime tyd, eintlik in daai boujare wat hulle alles probeer regryk het om een van die topskole te wees. So hy ken Garsfontein soos die palm van sy hand. Hy's daarna Monument toe, waar hy net sulke goeie werk gedoen het. Ek dink dis 'n massiewe aanwins vir help mekaar om 'n man soos daai daar te hê, en hy's pas aangestel as direkteur waar hy net eintlik deel was van die afrigtings
span eintlik en 'n onderwyser geword het by Help Mekaar. Ek dink Arielle is baie bevoorreg om vir Chart ook betrokke te hê by die eerste span. Hy het baie ondervindings met finale, spesifiek in hierdie tipe bekerkompetisies, by Garsfontein en by Monash vir that matter. So ek dink Chart speel 'n baie groot rol. En sy kennis spreek vir ditself, ja. Johnny, hierdie seuns waarmee ons gesels het, lyk vir my rustig, hulle lyk vir my kalm en hulle lyk vir my goed voorberei. Hulle piek, soos ons genoem het, met die afrigters ook op die regte tyd. Daai se kapteinskap kan jy sien speel 'n ongelooflike groot rol onder druk situasies, veral nou met Noordheuwel. Hoe belangrik is dit nie vir 'n afrigter om die regte kaptein en 'n goeie kaptein te kies vir so 'n dag nie? I think it boils down to perceptions again. You know, I think a lot of schools make the mistake by choosing a captain who's the best player on the field, who's got the most talent. And let's take you back to the John Smith era. You know, there was a lot of players or a lot of fans that identified a lot of hookers that was brilliant players in his era. But John Smith, without any doubt, was the best captain for that Springbok team. And I think the key, again, comes back to character. Not only did he lead on the field, but who he was as a person off the field. I think that's the key. And, you know, when looking at the captain of Help Mekaar, I can tell you, there's something special in this boy. You can see it. He's got an aura. You can see that he's leading by example, both on and off the field. And, you know, interesting when we asked him the question about, you know, what did you do? Thijs asked him the question in the last 10 minutes, and his answer was, it was my responsibility to keep the team calm. And that's an example of a leader. You know, he leads by example, and I think off the field he's an incredible character, and people look up to that. The less you speak and the more you do, I think that is the definition of a good leader. Ja, hy het reg vir ons gesê, hy is die stout gat in die skool. En ek het daarop gekom het, want dit is gewoonlik daai ouetjie wat hy dink so, almal sien dit as noem dit nou maar 'n bietjie van lyn uit stap of bietjie buite die boks, maar dis gewoonlik daai ou wat konstant besig is om ouens om hom te motivate, ek wil amper sê aan te steek. En partykeer kan dit voorkom as 'n bietjie too much, veral in 'n klaskamer. Maar ek dink is 'n briljante leier en snaaks as jy die twee heel agters kyk van hierdie spanne, hoe vastly different hulle speelstyl is, wat ons net nou sal uitkom, maar Thijs is 'n boonbehalwe dat hy 'n goeie leier is hy 'n goeie speler ook. Ek meen hy het klaar gekontrakteer by die Lions. Sy paadjie lyk mooi vorentoe, so goeie leier, definitief. Yeah, and I must tell you, you know, not every kid that's born is a natural leader. You know, some kids follow, some kids lead, and by default he is a natural leader. And what I like about him, he's not trying to pretend to be a good leader. It's part of his DNA. It's part of the DNA of this kid. Again, when it comes to blindside, where we inform, educate, and excite, I think it's key for schools around the country to look at the characteristics of a captain like the captain of Help Mekaar, and to understand that he's a born leader, you know, and he's gonna lead by example on Saturday, and I've got a funny feeling that it's gonna be a huge final between these two teams. Absolutely. En die kaptein hoef nie altyd die hoofseun van die skool ook te wees nie. 'n Bietjie van 'n ander edge wat so 'n tipe ouetjie inbring. Ek is die stout gat, maar my spelers luister vir my. As ek dit nie mis het nie, is hy nie eens op die leerlingraad nie. Ek meen, sy hoofseun het op die ander kant van die bank gesit en die man in die middel was duidelik ook op die VLR. Soos ek sê, en daai twee manne, kom ons praat gou net vinnig oor hulle. Albei van daai ouetjies, soos dit van die kamera af gepraat, albei daai seuns gaan aktuarieel swat. So dis intelligente mannetjies wat hy moet lei, en dit wys weer eens vir jou dis maar die ou wat regtig 'n leier is in daai kapasiteit as 'n rugby speler wat deurkom. Nee, definitief. Johnny, Help Mekaar College is 'n privaat skool. Kom ons gesels bietjie oor die rol wat die gemeenskap speel, spesifiek op rugby nou. Yeah, look, the headmaster that just went on retirement at the school did an immaculate job to build that school up to where it is today. The proof is in the pudding. It's a Noordwal final.
Help mekaar's got to travel. I've got to come from Johannesburg all the way to Garsfontein on Saturday. Help mekaar as a private school is currently on holiday, so the school's not open. So, and I heard from the director of rugby that the community is supportive and that they play a massive role. I honestly hope, look, Garsfontein's going to pitch, the supporters is going to pitch it, so there's going to be a lot of fans next to the field, and I honestly hope that when people watch this show on Friday at 5 o'clock, that they will come out in the numbers, come support the team. Some of those players, it's their last game, their school career. So yeah, I certainly hope that we see a lot of the Help mekaar spectators pitching up on Saturday. Ja, definitief. Kom ons gaan kyk bietjie wat sê die blou kant van hierdie finaal. En hierdie segment is vir julle gebring deur Shetrack, the power to predict. It's the workers who serve the public that keep life moving forward. For 40 years, Shetrack has been on this journey with you. We make every road traveled safer and smarter with optimized efficiency. Ons is hier by Sylvester en Gustaf hier op die Berepark. Baie geluk met 'n ongelooflike goeie wedstryd wat die naweek wat verby was. Menlo het ongelooflik goed gespeel daai eerste helfte. Julle lekker in julle helfte gehou met goeie skopwerk ten spyte van 'n lekker bandjie wat opgeduik het. Wat het julle vir daai manne halftyd gesê? Ja, ek dink as jy die lood, vir ons was dit belangrik geweest om te weet ons kan, maar vir ons was dit, ons het geweet die wind is 'n 15-12 punte wind, en ons het geweet as ons halftyd kan inkom en ons is in daai telling, en ons is in 'n goeie plek, dan sal dit vir ons, maar mentally moes ons op die regte plek gewees om te weet as jy agter is, maar op die einde van die dag was dit vir ons seuns was al laas naweek teen EG Jansen was dit ook die naweek voor dit, so ek dink het ons baie karakter gegee, maar vir ons was dit die geval van, hou aan fight, next job. Okay. Gustaf, jy was instrumenteel om 12, 13 jaar terug te besluit, die skool kort 'n ordentlike rugbyprogram. En julle is vandag waar julle is met rede. Praat ons 'n bietjie deur hierdie afgelope 12 jaar se proses van bou. Ja, nee, baie dankie. Ek dink baie mense vra ou daarna. Ongelukkig is dit 'n poging gewees deur 'n klomp mense saam, 'n beheerliggaam, skoolbestuur, 'n personeel wat moes inkoop, 'n gemeenskap, en ek dink ons is bevoorreg om almal se inkoop te kry. En dan het 'n ou 'n makliker werk, en dit is om te sorg dat 'n visie en 'n droom wat jy het, jy bymekaar kan pak en die regte mense kry om dit te dryf. En ek dink daar was ons baie bevoorreg om deur die jare die regte mense aan die stuur van ons rugby te kry. Ja, ek wil vir jou sê, bitter min skole wat so jonk is soos julle doen dit in 'n dekade, want dis pretty much wat dit is. In 'n dekade het julle 2 spanne in die finaal van die trofee. En ja, dit gaan van krag tot krag, en dis vir ons regtig verblydend om te sien dat julle program werk, dat jy baie insette, baie krag, baie dryf agter dit is, en ultimately julle het in die vorige program gesê, dit gaan vir julle oor die seuns en om vir hulle te geleenthede te gee. Sê gou vir my, die wedstryd is 'n finaal, maar Sylvester sê sekerlik, soos enige finaal probeer julle maar om nie te dink aan die finaal nie, en dit so 'n bietjie anders te approach, eintlik maar meer so naas moontlik aan 'n kalm week te bly soos 'n gewone week maar is. Ja, Thys, ek dink as 'n mens baie keer op 'n semifinaal of finaal dink, dan probeer 'n ou alles anders te doen. Ons glo maar daarin en kom ons probeer dieselfde ding wat ons gewerk het tot hier. Laat die vibe en die opbou tot dit, weet sosiale media, ons almal weet wat dit, julle is julle werk, dit aan seuns doen. Maar ek weet as jy na Parel Gym kyk, byvoorbeeld Pieter Rousseau vat sy span vir 'n week weg om te sê hulle mag nie eens op sosiale media wees nie. Vir ons is dit, kom ons doen dieselfde wat vir ons gewerk het tot hier, maar die druk moet die seuns nog steeds kan hanteer en weet, dit is die laaste 75 minute of 70 minute wat van die ouens op Berepark gaan speel. Dis ook die realiteit. Weet, dis 'n matriek ou se laaste keer dat hy opdra van daai emosie te hou, en dan nog al die skare wat hier by sit, en die vibe en die musiek, sing die stem voor die tyd. So daar's 'n klomp goed wat ekstra bykom wat 'n mens moet probeer sap opvat en dan sê, okay, nou moet ons gaan vir ons wedstryd. So dis maar alles beplanning en om dit die beste manier kry om dit weg te kry van Ja, sê gou vir my, Gustaf, van 'n personeel oogpunt af,
om hierdie paviljoene vol te kry, die ouens wat hoe dryf julle daai, ek wil amper sê samehorigheid om agter die spanne te kom staan en agter die manne te kom staan? Ou besef die waarde van leerders op die paviljoen, die inkoop van jou personeel. Een van die dinge waarby ons baie gelukkig is dat ons program het ook as 'n jong skool dit reg gekry dat ons kry die regte kinders om in ons kultuur in te koop wat na ons toe kom. Wat verstaan dat wat harde werk beteken, wat 'n baie goeie verhouding in die skool met almal het. So hier's nie 'n rugby seun en 'n atletiek seun nie. Ons het dit reg gekry om 'n samehorigheid en 'n eenheid te skep. Die laaste 2 naweke kon jy sien, ons kinders op die paviljoen word nie verplig om daar te wees nie. En ek verwag dat en eintlik uit 'n jong skool soos ons se oogpunt is dit eintlik wonderlik om te kan sien die getalle wat opdaag, die trots wat daar is, die passie wat daar is. En ek dink ons is baie dankbaar dat ons as skool sulke leerders het wat mekaar so ondersteun en wat ons rugbyspan so ondersteun. Ons het 'n brand geword wat ondersteun word. Ja. Kom ons gesels finaal. Het julle enige beserings opgedoen die naweek wat verby is? Hoe lyk julle beseringslys? Ons nog so 1 of 2 wat ons oor rooi vlaggies het, maar ek glo hulle almal behoort reg te wees vir die finaal. Dis sal vir ons vital wees. Ja. Maar op die einde van die dag, jy kan nog wag tot donderdag toe om te wag en sien wat gebeur. Dit bly maar rugby. Is dit beserings wat opgedoen is die naweek wat verby was? Nee, jy kan nog tot in 'n donderdag 'n besering in die oefening kry. So vir ons het al geleer, jy kan nie daai span op voordat ons nie weet donderdag se oefening is klaar nie. En dan hou jy maar nog steeds jou asem op tot Saterdag na die opwarming. So ons het al baie op gesien dat ouens uitdraf en seer kry, maar nee, vir ons hoop ons kan 'n volsterkte span hê. Ons is beseënd vir dit. Okay. Julle weet presies wat help mekaar doen. Julle het al teen hulle gespeel. Julle verstaan hulle kultuur van speel. Hulle het ook 'n relatiewe goeie seisoen gehad. So uit die aard van die saak gaan dit 'n massiewe stryd wees. Waar sien jy, behalwe nou die klise gedeelte, ouens wat die hardste gaan werk ensovoorts, ons weet dit. Waar sien jy die groot verskil tussen julle en hulle Silwester? Eers ek dink as agterste driehoek kan vir ons 'n verskil maak, maar ek moet ook sê hulle pak forwards is ongelooflik goed. Hulle pak forwards word die Dietlof wat self 'n vaskopstit was. Hy's ook daar betrokke. So dit gaan 'n challenge wees en as daar oues wat op Berepark ken, is dit Machart van der Walt. Hy was hier op skool, kom van hier af en hulle al graad 11 en graad 12 span het in die finaal gespeel toe hulle onder 16 was en hom gewen. So hulle is 'n baie goeie span wat gewoond is om 'n finaal te wen. So op papier is hulle eintlik die beter span. Ons het geweet dit kan vir ons wag in die finaal. Ek bly jy speel die underdog kaart Silwester. Ek dink nie ek kan val vir. Ek dink niemand gaan val vir hom nie. Maar jy is reg, hulle het 'n goeie pak. Maar daar agterste 3 van julle, ek wil nie ouens uitsonder nie, want ek dink julle het regtig 'n baie goeie balans gevestig hierdie jaar met hierdie span en ek haal my hoed vir julle af omdat daar tog 'n paar sterre is wat uitskieters is. Ons wil vir julle sê baie sterkte. Dit gaan 'n interessante ene wees. Ons gaan hier kom staan. Ek hoop die paviljoene is propvol. Ek hoop die mense kom in hulle duisende uit. En ons wil eintlik 'n beroep op ons blindside community doen. Dit is die laaste rugbywedstryd in Pretoria eintlik wat skole aanbetref vir die jaar. So kom ondersteun dit en kom staan agter hierdie ouens en kom staan agter wat hulle doen, hierdie waardes wat hulle in die seuns probeer bring. Baie dankie julle twee manne. Dankie is 'n voorreg. Joshua JP, baie geluk ouens. Die naweek was 'n baie mooi. Dit is lekker om julle weer terug by ons te hê. Dit is lekker om weer by julle op Garsiebere Park te wees. Hoe voel julle na die naweek? Ek sal die eerste een vir Gous gee ek aan. Ja oom, ag dit was regtig 'n baie harde wedstryd gewees. Ons het geweet hulle gaan vir ons kom, maar ons het maar net by die gameplan gebly en op die ou einde net deurgedruk, ja. Ja oom, ek sal maar dieselfde sê. Dit was ons het op skrip gebly. Ons was baie dankbaar vir ons gemeenskap wat uitgekom het en ons skool wat uitgekom het. Ons het 'n groot gees agter ons gehad. En ja oom, ons het maar net die voorbereiding geback en ja, ons seisoen geback agter. Julle het definitief die vrugte gepluk. JP, dis jou finale jaar. Dis 'n finaal op Garsfontein. Hoe voel jy? Tannie, kyk, die senuwees het nog nie ingeskop nie. Dit is maar 'n realiteit wat nog nie geslaan het nie om dit so te stel, oom Tannie. Kyk, dit is ons laaste week. Dis my laaste week van skool rugby en dit raak groot. Ek dink dit gaan baie emosioneel wees Saterdag vir my.
Tannie, dis nou die eerste finale gespeel, ek's nog van onder 16 in die finale, so kyk, ek hoop hulle kan ons om deurtrek, maar ja, dan die stres is baie hoog, die emosionele kant is hoog, maar ja, sien baie uit Tannie. Jo. Sê gou vir my, julle help mekaar 2 keer hierdie jaar gespeel, al 2 keer gewen. Verduidelik vir my 'n bietjie, wat's anders aan help mekaar? Kom ons hulle in 'n finaal, wat dink julle? Jo, oom, kyk ek weet help mekaar is altyd 'n harde wedstryd om te speel. Maar ek weet hulle coaching is goed. Hulle was beide, ek dink hulle onder 17s hierdie jaar, my ouderdom. Hulle het laas jaar die finaal gewen. Ek weet die jaar voor het daai onder 16s ook gewen. So hulle het net altyd 'n oomf en hulle kom altyd hard, ja. Om ek sou myself te sê, ek dink hulle was baie unlucky met 'n paar wedstryde aan die begin van die jaar en alles het nog nie geklik nie. Maar ja, dis wat so hierdie cup, so hierdie STC Cup so spesiaal maak oom. Al die spanne begin vorm en almal sien moed vir mekaar, so ek dink hulle het baie mooi begin vorm en 'n eenheid geraak. So ja, oom, nee, ons verwag niks minder as 'n baie harde en fisiese en vinnige wedstryd nie, oom. So wat verander hierdie week in terme van julle voorbereiding? Hou die coaches julle 'n bietjie kalmer? Hou hulle nog steeds die toue vas en laat julle eers Saterdag los? Wat is anders aan hierdie week? Sien alles tot dusver in die seisoen werk nog so. Ek dink coach Doep en coach Silly stiek net tot die basics en ja, oefen nog steeds, bly by die basics en stick to the game plan. Ja, oom, ek dink daar verander niks aan ons oefen week en alles nie. Kyk, ons het 'n lang seisoen en dink ons coaches het gister genoem dit is ons 30ste week van voorbereiding, so dit is 'n lang seisoen. Ja. Maar oom, ek dink ons verander niks nie. Ons hou net by die skrip soos ek gesê het in die vorige een en ons gaan net uitgaan om dit te geniet, oom. Ons gaan maar alles dieselfde hou vir die week, niks spesiaals maak jy ons net afvat as nog 'n wedstryd, 'n baie belangrike wedstryd. Maar ja, ons gaan die voorbereiding presies dieselfde hou. Wat sal julle van julle ondersteuners wil sien Saterdag? Jo, tannie, die ondersteuners kom altyd uit. Ek dink te danke aan hulle bring ons baie deur. So ons hoop hulle kom maar net weer in die massas en Sit die paviljoene vol? ja, hopelik. En jy, JP? Presies dieselfde Tannie. Ek hoop dit hulle kom hulle getalle uit. Ja. Ek dink meneer Leon Baantjie, ons skoolhoof sal definitief seker maak dat hulle uitkom Saterdag. Maar ja, ag Tannie, ek hoop maar ons old boys, old girls, al daai kom maar uit om te ondersteun. Dit is 'n baie spesiale geleentheid vir almal van ons en vir Pretoria en is 'n tuisfinaal. So daar's niks meer spesiaal as dit nie. Ja, Dink. Ons het 'n klomp BMT gesien Saterdag wat verby is. Julle was agter halftyd. Ek moet sê Menlo het hulle baie goed van hulle taak gekwyt om hulle in die hoeke vas te druk. 'n Paar foute aan hulle kant het hulle eintlik hierdie game gekos en julle was bitter goed om dit te kapitaliseer. Ek dink julle het 'n back 3 wat menigste skole wens. Warm. Dis asof daai manne besluit hulle skoor en dan skoor hulle. So baie sterkte vir die naweek. Ek weet dit is vir julle 'n baie belangrike een. JP, ek weet dis die laaste een, sê vir al jou maats ook van Blindside se kant af, al die ouens wat in matriek is. Ons wens julle alle sterkte toe en mag dit vir julle 'n mooi einde wees vir julle rugbyloopbaan op skool. Joshua, jy is gekies as pas gekies as onderhoofseun van die skool, so jy het nog 'n jaar hiervan oor. Ja. En ek weet julle gaan dit spesiaal maak vir die 12 manne, baie sterkte vir die naweek, hoor. Vreeslik baie dankie oom. I want to be someone who people can look to and say that person is who I want to be when I grow up. People without dreams don't have anything to live for, and I would never want to do that. I wish that I could be able to achieve and prosper in the way my parents would love me to. You should just believe that you're going to make it one day. So many corporates that have come together to help children who need a future in this country. We've got to start thinking about our future generation. The whole pedal action is about hope, and we're going to pedal for change today. And the only way you're going to change South Africa is by investing in your future generation. Imagine we look back in 5 or 10 years' time and we see new Proteas or even new runners at the Olympics. Exactly. And their story started today. This is a day that's going to look after our future one day. Thys, Johnny, Garsfontein is gewoond aan finale, hulle het al in klomp finale gespeel. Maar is dit nie vir julle asof daar 'n ander tipe dringendheid spesifiek oor hierdie finaal aan hulle kant is nie? En hoekom? Ja, ek dink Garsfontein kant hulle hoof maak klaar.
Dis sy finale jaar. So ek dink daar's so 'n bietjie van 'n noem dit nou maar emosionele komponent aan dit ook. Maar ek dink Garsfontein hou daarvan om finale aan te bied. Dis 'n skool wat hou daarvan om dit 'n baie groot spektakel te maak. Nie net noodwendig vir die ondersteuners wat daar is nie, maar vir hulle eie skool, vir die bemarking en wie hulle is as 'n skool. Hulle staan vir die beste van die beste en alles wat hulle aanpak. So ek dink dit bring so 'n bietjie van 'n ander faktor. Uit die aard van die saak sit dit 'n bietjie meer druk op die spelers ook. Daar word 2 massiewe big screens opgesit. Daar's 'n paar goedjies wat gaan gebeur op die dag as genooide gaste, baie groot celebrities wat kom. So ek dink dit sit so 'n bietjie en ek dink Dupele is dalk slim om die ouetjies so 'n bietjie weg te hou van daai edge af, dat hulle nie te veel daarvan weet nie. So, maar ja, weer eens, ek dink Silvester is net hulle doen regtig 'n fantastiese werk daar. En ek kan sien hierdie ouetjies, hulle het die ondervinding van finale. Hulle het daai rustigheid, daai kalmte. JP praat spesifiek daarvan. Hy sê vir ons dit is nie net 'n wedstryd nie en ons weet dit is net nog een nie. Dit is 'n finaal. Maar ons verstaan al by hierdie stadium, ons is al onder 14, onder 15, onder 16 deur semifinale en finale. Ons weet hoe om hierdie druk te hanteer in 'n mate. Jaar is bietjie anders as die eerste span speel en vir ons is dit belangrik om onsself kalm en rustig te hou en gefokus te hou op dit wat ons moet gaan doen op die veld. Ja, definitief. Look, there's a reason that Garsfontein is top 10. They made a conscious decision a couple of years ago that they want to up the rugby. And, it boils down to responsibility, and the responsibility is the ability to choose your response. So they've raised the bar. They've used a lot of years as building blocks, and they want to keep that standard. You can clearly hear it. You can clearly hear that they're on a mission to stay in the top 10 and even maybe go to the top 5. That's a lot of dedication, passion and perseverance that's set with that. So, there is something special in that school. I must tell you, listening to Sylvester and to Dupuy, these guys are on a mission. The key is to get the players on the day to perform, but it's going to be a humdinger. I think you must not forget Gustav's role. I mean, we spoke to him as well. Gustav was instrumental in this whole process of putting them on the map and getting them to that level where they want to achieve. And to be honest, he was very open about the process it took, about the energy that it took to get it there. I mean, if we talk about statues, we've spoken about statues in Paul that needs to be erected for some of the coaches there and some of the other schools as well. If ever Garsfontein needed to erect a statue, it would be for a guy like Gustav. He's made a massive contribution to where they are. And I think hats off. They took a lot of criticism for it. Some of it rightly so, in my opinion, most of it not. And they are reaping the rewards at this point. Nee, definitief. En ek dink nie die top 5 is so ver vir hulle nie, hoor. Ek dink ons moet hierdie spasie dophou. Kom ons gesels bietjie oor die finaal. Ek op die finaal gaan obviously oor besluitneming en oomblikke en die span wat dit die beste gaan doen is die span wat gaan wen. Garsfontein aan die een kant het 'n gevaarlike agter 3 en ek bedoel as mense vir hulle daai spasie gee, gaan help mekaar swaar kry. So kom ons, ek het nou gepraat as die rugby kenner, maar kom ons hoor 'n bietjie van die rugby liefhebbers. Wat dink julle van? Ja, no, 100%. So yeah. Let's start with the downside. There's going to be a loser, inevitably. Sometimes you win, and I believe sometimes you learn. So whoever's going to lose here will learn a lot of lessons, which will help their character building. I love both these schools, and I just find that they're passionate. There's a lot of pride. There's a lot of loyalty. I'm not going to make a prediction per se. I think it's going to be a massive game. And the outcome of the game will be in such a way that there will be mutual respect when the whistle blows at the end of the game. And whoever wins it will deserve it. I think it's going to be a close game. Yeah, I think so too. I think it's going to be very tight. Some people will differ from me because, it's a home ground advantage.
obviously help mekaar lost, to Garsfontein earlier in the season. So, but I think, like Johnny rightfully says, there's lessons learned when you lose, and I think those lessons were well learned. I think help mekaar if I take the two teams, they're really peaking at a great point in the season. The senior players, if you want to call it that, the guys that are actually, playing their last match tomorrow, has really pulled in these grade 11s. We shouldn't forget they've got 11 or 12 grade 11s in that side, which will give great momentum for next year. What I really enjoyed hearing was that they decided as a team that seniority in rugby is not it shouldn't be a downfall. It shouldn't be something that prevents you from doing well. That seniority shouldn't be a punishment, structure to the juniors, and they've got to listen, and they've got to, their input and their ability to perform on the field was 100% built on the trust that the senior players, which is the matrix, showed in those grade 11s. And I think that's something that a lot of schools can take note of. If you've got a grade 11 and grade 12 boy, they are both seniors. And the minute you allow traditions to alter your progression based on these things that are, call it what you want to, call it traditions, call it habits, call it whatever you want to. I think schools can learn from this. Other schools, I think, as soon as you start allowing tradition and almost a culture of, a hierarchy in a team to develop, you're setting limits to that side. And I was really happy to hear that, and I hope there's a lot of schools that listens to that. Look, like Johnny rightfully say, I think it's going to be a very, very tight match. Help mekaar is coming here to prove a point. Garsfontein has played in a lot of them, so they understand the pressure. I, for one, cannot wait to be at that match. Don't forget the other finals as well, under 14s, under 15s, under 16s. It's going to be a fantastic day at Garsfontein. I would really appreciate as much all of our viewers, if you're close by, get into those grounds. It's going to be amazing. Volgende week gaan ons terugkyk na die finaal en dan fokus ons op die CEO Challenge. Johnny, vertel my 'n bietjie van dit. Yeah, next week for the South African Hall of Fame is a big week. So we've got a level 1 non-profit trust in the South African Hall of Fame, where our core ideology is we say we celebrate great achievements by extraordinary South Africans. So we've inducted the 95 Springboks, we've inducted Gary Player, Nelson Mandela, Desmond Tutu. But why do we celebrate these achievements? We celebrate these achievements to inspire our youth, and then we want to empower them to holistically reach their full potential. To be quite frank, and Johan Ackerman alluded to it when we had an interview with him, there is so much talented children in South Africa. The sad reality is that there is very few of them that financially can chase their dreams. And we've made a dedicated decision in our level 1 non-profit trust to give opportunities to talented children with limited or no resources. We give them full scholarships to attend prestigious schools across South Africa, and the results are just unbelievable. I mean, we're sitting with rugby players in various schools, and these schools are performing on a level that they've never seen in the history of the school. Sure. Purely because a boy that's got talent that comes from where they lives in a shack, where there's no parents, all of a sudden he's got an opportunity to attend great schools. And we will never stop with that. Our target is 1,000 children at the end of the day. There's a lot of non-profits that's helping South Africa, so soup kitchens and dishing out blankets, and they should never stop. It's a great cause. We don't want to help South Africa. We want to change South Africa. The only way that you're going to change South Africa is if you invest into our future generation. Character will always supersede talent, so for us it's important to holistically reach these kids' full potential. Look, talent is amazing. Will all these kids become Springbok rugby players one day? Definitely not. But they will become Springbok fathers, Springbok husbands, Springbok citizens.
Now, within our legacy quest, within our trust just been nominated, just received a global award. I saw that. Yeah, we're very proud to announce that, and we've just been awarded the prize as the most trusted NPO in South Africa. So we cannot do this alone. So in our legacy quest, we started an initiative last year, which we call the CEO Challenge. It's a CEO Cycle Challenge in collaboration with Nashua. So we built this fishbowl at Nashua head office in Woodmead, and then we've got static bikes inside, and we've got a John Smith celebrity team of 15 members and a Lucas Radebe celebrity captain for 15 members. And then newly this year is a women's celebrity team, and they're coming to cycle from Monday next week to Friday. And then we invite corporate South Africa to participate. So they enter teams, the execs come and cycle. It's a great networking opportunity, and it's all about like-heartedness. It's about creating opportunities for these children. And next week, from a blindside perspective, we're going to focus talking to some of these CEOs, and then talking to some of the ex-rugby players on why they're getting involved. Because if we're not going to start doing this, a lot of talent will get wasted, and that's what the core ideology of the CEO Cycle Challenge is all about. Well, I look forward to next week. Yeah, I think it's going to be a fantastic week. We're really looking forward to that. We'll get some expert opinions on guys that have won the green and gold, etc., and what they think about schoolboy rugby and where it's heading, and their heartfelt contribution to this challenge to bring that opportunities to the boys that the Hall of Fame is doing. And then the week after that, we will have a great surprise for you going into episode 7, but we'll announce that next week. Please go and click and subscribe. Thank you so much for watching this show, and thank you so much for your support. We really appreciate that. Don't forget to set that reminder, click on the bell, and we cannot wait to see you on Friday. Have a good week.